So, okay, julle, ons is met Jakobus besig. Ons is by die laaste aand vanaand. Jo, ek moet vir julle sê, ek hoop is vir julle so net so vreugde om hierdie teks te werk soos wat vir my is. Jy weet, party goed weet mense nou seker al en ander dinge is weer nuut en ek moet sê ek het in my eie persoonlike stilte tyd het ek al so vir myself gepreek in hierdie aanroet gedeelte saam met julle uit Jakobus uit. Ek het laas donderdag aand wat vandag, donderdag, na dinsdag aand as verby is, het ek vir die Here gesê na die tyd, jo Here, ek het hierdie teks vanaand so met my gepraat, hier's 'n paar dinge wat ek in my lewe wil heroriënteer en wil met hom bespreek, en ek het so maar lekker gister en vandag my gebedslewe so ingerig, dat ek so 'n bietjie uit Jakobus uit met die Here geredeneer het, en bietjie met hom, so 'n bietjie na my eie lewe gekyk het, en dis goed, as ons dit nie doen nie, dan was ons die doel, nee, ek wil Jakobus sê vir ons in heel eerste hoofstuk dat die woord is soos 'n spieël, en as ons dit ignoreer, of net die inligting opdoen, en ons loop weg, dan is dit soos om in 'n spieël te kyk en weg te loop en niks in jouself te doen. So ek hoop dit het dieselfde uitwerking op julle gehad as wat op my het tot dusver. So kom ons begin. Miskien kan ek vir ons, jy het jy nou al gebid, of ek kan nie onthou nie, ek weet nie. Maar anyway, of jy nie gebid het of nie, ek gaan sommer weer vir ons bid. En dan dankie Hanna, ek is bly, ek lyk baie netjies. Nou maak jy my baie self bewus, hoor, thanks for nothing. Kom ons bid saam. Ons lewende Here, jo, goed is U nie. Here, ons harte is so vol van U goedheid en dit loop oor, Here. Ek wil vir uit my eie hart het baie dankie sê vir U woord. Dankie vir die teks, nie net Jakobus en vir die hele woord, Here. Elke keer as mense die woord oopmaak en dit moeite daarmee doen om dit te leer verstaan, dan daag U so op so 'n wonderlike manier. In ons binneste werk U in ons, werk U deur ons, Here. Ons sê vir U dankie daarvoor. Dankie vir die voorreg dat U woord ons kan rig, dat ons nie moet hoef te wonder wat ons identiteit is nie. Dat ons nie hoef te wonder wat is prinsipieel die rigting van ons lewe nie. Dat ons nie ooit hoef te wonder of ons lewe betekenis het of kan hê nie, maar dat ons weet, Here, ons lewens is significant alleen omdat U in 'n verhouding met ons staan en wil staan en omdat U ons roep tot 'n lewe saam met U. Here, dis in daai opsig het ons sê dankie vir hierdie. Dankie vir Jakobus, Here, en praat asseblief vanaand verder met ons asseblief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Right. Okay, julle, so ons is nou amper al verby. Ek dink ons het laas keer gekom by Jakobus 4 vers 11. En ek sal mense nou sien op hierdie punt kan 'n mens begin sien dat Jakobus begin 'n temas herhaal, né? Nou dit is natuurlik tipies van wysheidsliteratuur. Kyk net 'n bietjie na die boek Spreuke. As jy weer eens die boek Spreuke lees, dis baie rond en bond. Hier en daar is daar temaatjies bymekaar gegroepeer, maar dit is losgesegdes. Wat partykeer lyk of dit niks met die vorige te maak het. Jy weet, al wat dit met mekaar te maak het is dat dit wysheidsspreuke is. Maar behalwe dit is dit eintlik maar net, jy weet, dis los en vas. Dit is gelos slogans wat jy kan gebruik. Nou hier begin Jakobus nou weer in 4 vers 11. Hoofstuk 4 vers 11 sê moenie vir mekaar kwaad praat nie. En jy weet ons het nou al oor kwaad praat gepraat. Dit gaan oor die leraars wat in kompetisie was met mekaar en wat mekaar dan sommer so 'n bietjie half aanvat. En dit begin waarskynlik aanvanklik as 'n goeie regte draaksteekery daar met mekaar, maar soos wat 'n mens jouself meer ernstig neem ongelukkig wat 'n mens nie moet doen nie. Trouwens Tim Keller praat van blessed self-forgetfulness. Dit is 'n wonderlike dissipline om te hê. Blessed self-forgetfulness. Maar as jy te veel op jouself so begin fokus en jy begin dit laat dink jy's cute en dan raak jy draakstiekery met jou vriende of in die kompetisie al hoe erger en ernstiger, soos wat die hitte eintlik maar opkoop en later is dit net eintlik maar oorlog, weet, en dit is sleg. So ons spring 'n bietjie rond tussen temas en Jakobus herhaal, maar tog is dit als verbind aan mekaar rond in die basic agtergrond, né, wat hierdie mense mee gesit het. So as ons kyk na vers 11, dan sien ons hier sê hy moenie van mekaar kwaad praat nie, broers. Hy wat van sy broer kwaad praat of sy broer veroordeel, praat van die wet en veroordeel die wet. En as jy die wet veroordeel, handel jy nie meer volgens die wet nie, maar speel jy regter daaroor. Daar is egter maar een wetgewer en een regter en dis hy wat die mag het om te red en te vindel. Maar jy, wie is jy om regte te speel oor jou naaste. So hierdie hele ding gaan daaroor dat as ons mekaar begin kwaad praat is altyd 'n vorm van
veroordeling. En as jy veroordeel, dan speel jy eintlik in die hand van die ou wet, maar jy speel teen die nieuwe wet. En ek dink as Jakobus praat van die nieuwe wet, dan praat hy hier in die context van Jesus, praat hy van die nieuwe wet. So, wat bedoel ons met die ou wet? Ons sien dit in Romeine 7 en 8 ook, Paulus praat oor die ou testamentiese wet was onvolledig, maar Jesus is die nieuwe wet. Hy bring die wet van genade en die wet van liefde. Nie dat die ou wet nie ook genade en liefde gehad het, dit het dit gehad. Maar hy sê, die oomblik as jy begin kwaad praat, dan begin jy uit vanuit die wet weer, dan vanuit die ou wet. Maar hy sê, ding vanuit die nieuwe wet, ding vanuit Christus. Christus is eintlik nou ons nieuwe wet. En in die liggaam wat hy vir ons in die kruis gedoen het, maak het glad nie meer saak. En daarom handel jy eintlik teen die nieuwe wet. Moet het nie meer doen, nie, sê hy. Hy sê, moet nie regter speel. Daar is net een regter. Julle daai is so vreselijk belangrijk. Iemand het een keer vir gesê, toe ek jong was, Rolf, daar is net een Messias, en dis nie jy nie. En weet jy, elkeen van ons het nodig om dit te hoor, so elke nou en dan, daar is net een Messias, en dis nie ek nie. Dis ook nie jy nie. En daarom moet ons maar terughoudend wees met ons kwaadpraterij en ons veroordeling en ons opinies. Hou liever jou opinies terug. Jy weet, ons is nie rechters nie. En dis goed om een opinie te hee. Die Heer het ons breins gegeen. As jy denk, so beteken een opinie. Dis beteken vir my moeilik. Ja, ek het een opinie oor enige iemand van my enige topic opbring, het ek 10 opinie hou. En opinies oor die mense wat het uiter. En Jakobus sê, wow, wijse mens, besef net, dat is een rechter. En moet nie jouself ooit laat recht veel oor ander nie. Beteken nie, jy mag nie jou gesag uitoefen as een bestuurder nie. Beteken nie, jy moet nie sekere kol maak in die maatskapie nie. Dit gaan oor die gesindheid hier. Nou, dit gaan of dit kwaadwillig is en of het beskou word as deel van die werk met die reo en die vertrouw wat jy moet doen. En dan sê, dan praat in diezelfde asem met die mense as hy verder gaan na vers 13 toe. Hy sê vir hulle, en onthou nie bykie Jakobus, die een thema wat ook die hele tyd kom en gaan, maar selfs al gaan hy, is hy eigenlijk onderliggend, is hy onder die oppervlak of steeds teenwoordig, en dis die hele ding van armoede en rykdom, en jy moet weet, jy sal achterkom, in partij tekstgedeeltes in die Nuwe Testament, en dit lyk vir of het in Jakobus' situasie ook so was, dat die ryk mense was in hierdie geval die ongelovige mense, of ryk onvolwassen gelovig is, wat hulle rykdom misbruik het. So Jakobus lyk het amper, hy sê soms, ek kom later daarby, dan praat hy oor, julle klomp ryk is wat soms net maak wat julle wil, wat denk julle kan enig iets doen, nee. So dit lyk ons in Jakobus' omstandighede, was het die ryk mense wat hulle mag misbruik het, en die arme mense het gelei as gevolg daarvan. Ok, so as hy in vers 13 begin hier te sê, kom nou, julle wat sê, vandag of morgen sal ons na die en die stad toe gaan, en daar jaar lang bly, ons sal sake doen en geld maak. Julle wat nie eers weet hoe julle lewe morgen sal wees nie. Julle is maar een damp wat in 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Heere wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Maar nou is julle te seker van julle self en praat julle groot. Al sulke groot pratery is verkeerd. As iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen dit nie, is dit sonde. Kom ons begin met die laaste vers. Die een wat sê, die laaste twee verse, vers 16. Nou is julle seker van julle self. So julle kan dadelijk, weer eens, dit gaan oor arrogantie, dit gaan oor kakkie mense, dis mense, deel van die christelike geloof. Jakobus sê nie, hulle wat sê, vandag of morgen sal ons na daardie stad toe gaan, hy sê, julle wat sê, met ander woorde, hy praat met gelovige mense, hy sê, julle is gelovig, julle ken die Here, julle dien Jesus, maar julle lewe nog steeds asof julle eintlik beheer oor die lewe het. Ja, en hier is 'n groot en belangrike ding, want ek gaan Sondag ook 'n bietjie daaroor preek, as ons praat oor Josef se verhaal, want die punt hierso is, as ons begin met die laaste gedeelte, dan sê Jakobus, so julle is arrogant, julle gebruik, dit is waarskynlik ook die ryk mense hier, wat hulle geld gebruik om vir hulself beheer te skep, en Jakobus en die wysheidsliteratuur skep baie sterk onderskeid tussen beheer en verantwoordelikheid. Hulle sê, jy moet verantwoordelikheid neem vir jou lewe, maar beheer het jy nooit nie. Beheer is 'n illusie. En wat ryk mense baie keer doen, of magtige mense, nie net ryk mense, maar mense wat oor mag beskik, en jy kry mense wat oor mag beskik in armgebiede ook, in hulle local community, kan ook mense wees wat mag het, na wie mense opkyk. So Jakobus sê, enige wat ryk mense, of magtige mense, of invloedryke mense, baie keer doen, hulle probeer hulle eie lewens beheer, dier hulle te gebruik, dier vir hulle self goed op te gaan,
zodat hulle vir hulself een seker lewe kan voorsien. En Jakobus sê, of hy insinueer iets, want hy sê dit baie sterk, maar wat hy wel in die achtergrond van die wysheid insinueer, is vergeet van beheer. Beheer is een illusie. Ons het nie regtig beheer nie. Al dink jy, jy het beheer. Dis wat hy sê, julle wat so ryk is, en wat rondtravel en rondreis, en dink, morgen ek dit, en die dag daarna gaan ek daai doen, en die dag daarna gaan ek so maak. Hy sê, wees versigtig, jy dink jou lewe is minder onvoorspelbaar, omdat jy dit beheer het, deur jou geld en jou mag. Hy sê, jy het steeds nog nie beheer nie. Beheer is een illusie. Maar jy kan verantwoordelikheid vat vir jou lewe. En dit kan jy doen. Maar gee die beheer vir die Here, want net hy weet wat gebeur. Ek bedoel, die hele situasie waar ons tans sit met corona 19 is uitstekend lewens tot nou toe. Tot voor nou. Hulle het goeie aandele gehad, hulle het goeie inkomstes gehad, het baie, hulle gesinsverhouding was intact, hulle als het gebeur, weet, hulle het hulle hele wereld in detail beplan en hulle het als op hulle plek gehad. Nou is als die mekaar, die aandele is die mekaar, die wereldmark is bezig om in duie te storm in verskeie opsigte. Die ekonomie is onstabiel, ons verloor ek het in die nuutste studie, het ek nou rukkie terug gesien, ouwens beweer, was natuurlijk ander studies ook, met ander perspektiewe ook gee, maar ons verloor, Suid-Afrika verloor om 13 biljoen rand per dag. Nou, jy weet, wat dit vir jou wys, goed, ons was nog nooit 'n great ekonomie gehad, die laaste paar jaar nie, maar het wys jou wat kan gebeur. En ons het netvoudig nie beheer nie. So Jakobus sê, hoe jou kokkienis en jou arrogantie en jou selfwaan, met ander woorde, die manier hoe jy oor jouself dink, ooit vir jou laat verstaan, jy kan die lewe beheer, want jy kan nie. Dis net die Here wat in beheer is. En julle ken almal die, dat uit hierdie julle, uit die tekst van Jakobus uit, en daar een Latijnse gesegde ontwikkel, wat ons vandag gebruik is DV. Ek weet nie of julle dit al opgetel het. Een partij mense sê, ons gaan DV volgende week sal ons by mekaar kom. DV vanavond sal ons vergadering hou, of wat ook al. En DV staan vir Deo Volente, dis die Latijn, dis die Grieks, he? Dis Latijn Deo Volente, dit betekent God willing. As die Here wil. En dis wat Jakobus sê, hy sê, dis die manier om die lewe te leef. As die Here wil, ja, sal ek dit doen, of sal ek dat doen. Dit beteken nie, ek moet intussen tyd nou wag en kyk, wat moet gebeur nie. Ek kan my lewe leef, elke dag. Ek moet net dit met nederigheid leef, en altyd onthou, dat God willing, sal ek hierdie doen, of sal ek daai doen. En dit is uiteindelik die Here wat in beheer is. En dan sê hy, soveel, jylle is maar een damp wat in 'n oomblik verskyn en so weer verdwyn. Dit kom natuurlik uit Psalm, wat is dit, 37, die by vers tussen 18 en 28 rol. Waar die psalmskrywer dieselfde sê, hy sê, ons is soos gras, soos wind, ons kom en ons gaan, en as ons lewens verby. Hy sê, weet, jy kan die lewe nie bou op die aandelemarkte, of die Titanic wat onsinkbaar is, en kyk uitgesink. Ons is nie in beheer van die lewe nie. Gee beheer vir God, hy is die koning, hy is iemand op die troon sit. Jy het nie beheer nie, jy kan hoogstens probeer om verantwoordelikheid te vat vir jou lewe. Wat jy wel moet doen, inderdaad, jy moet sorg vir jou familie, jy moet vooruit beplan, jy moet jou planne achter mekaar, jy verseker, jy moet dit doen, dis bybels. Goeie gelovige organiseer sy lewe wel, maar hy plaas nie sy vertroue in die veiligheid wat daai beheer skep nie, dis nie joune nie, ons weet nie wat gaan gebeur nie. En dan in hoofstuk 5, kom hy nou, dan praat hy direct met die rykers, ne? Dan sê hy, hy sinspeel al heel dit op hulle, eindelijk, vers 1 sê hy, kom nou, julle rykers, kern en klaar oor al die swaar, wat oor julle gaan kom, hy bedoel eindelijk net, bring julle self een bykie aarde toe, weet, in plaas daarvan dat julle lofliedere sing, net waar julle rykers, omdat julle rykers, hy sê, bring julle self net so bykie aarde toe, klaar so bykie en word so bykie nederig, ons in die vorige tekst het ons ook gekry, ne? So ek gaan nie die tekst wat herhaal, ek het die heel dit oorverduidelik nie, en dan sê hy in vers 2, en hier, as jy hierdie volgende paar verse lees, in hoofstuk 5, dan hoor jy die echo van Jesus in Matteus 6, waar hy oor rykdom praat. Hy sê in vers 2, jylle rykdom sal tot niet gaan, en jylle kleren sal door motte opgevreed word, jylle goud en silwer sal verroes, die roes sal teen jylle getuig, met ander woorde, teen jylle dwaasheid. As jylle hierdie goud en silwer van jylle al verroes is, en daar is roes op, en jy kan dit nie meer gebruik, dit is useless, dan getuig dit in jou dwaasheid, dat jy jou heil gevind het, in daai type van goeders, en daai soort van goed, en dan sê hy, die roes sal teen jylle getuig, en aan jylle vreed soos vuur,
Julle maak skatte by mekaar en dit terwyl dit die laaste dae is. Ja, julle hou die loon agter van die werkers wat die lande afgeoes het. Dis skreeu teen die hemel. Maar kom ons net daarsoos. Julle het hierdie paar verse gehoor. Ek wil net vinnig ek het nie gedink ek gaan dit doen nie, maar ek wil sommer net vinnig spring in Matteus 6 toe. Dat julle net hoor hoe geweldig hoe geweldig dit ooreenstem met Jakobus. Jesus sê hierso in Matteus 6:19. Ek gaan sommer vir julle lees. Hy sê moenie julle skat op aarde bymekaar maak waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En dan sê hy verder in vers 24, niemand kan vir twee baase tegelijk werk nie. Hy sê of die een minder ag as die ander hoor, of hy sal vir die een meer oor hê as vir die ander een en die ander een afskeer. Jy kan nie God en Mammon dien nie. So jy kan hoor daar steek oor inkomste net tussen Matteus 6 en wat Jakobus hier so in hoofstuk 5 herhaal. Miskien kan ek net gou hier ding sê oor geld. Aangezien Jakobus baie sterk by Jesus en Matteus nie, maar nou Matteus het vergeet die aansluit. Jy moet onthou ook, daar is baie ooreenkomste tussen Jakobus en Jesus' teaching, maar vooral Jesus' teaching uit Matteus uit. Want onthou Jakobus skryf hier vir die, hy skryf vir die Jode, wat in die verspreiding is, en wat in die diaspora is. En die Matteus evangelie is ook die evangelie wat aan die Jode gerig is. Johannes is wel gerig aan Grieksprekende Jode, wat ook in die diaspora is, maar Matteus is gerig aan Jode wat op een baie, baie sterk Joodse achtergrond bestaan het, wat op Hebreeus en Aramees kan praat. En so daarom maak het sin, dat Jakobus geweldig baie, hy trek al verlein tussen die oud-testamentiese wysheid, spreker, prediker, en dan vat hy om deur Matteus, en dan kom hy in sy eie tekst in Jakobus uit. So hy lê baie, baie sterk klem, op die leering van Jesus. En dan in vers 4, is daar een praktische voorbeeld, wat hy in hierdie geval noem, wat die ouders doen. Hy sê, ja, julle hou die loon achter van die werkers, wat in julle lande geoes het. Dit skreeu teen die hemel, sê hy. Kom ons maar, kom net klaar, hy sê, die roep van die wat geoes het, het tot by die Heer die Almachtige gekom. Wat bedoel hy hier? Die antieke tyd, vooral in die Joodse wet in Palestina, was die wet gewees dat jy minuut op daglone gewerk. So, as iemand vir jou kom werk het vandag, dan betaal jy hom elke dag ongeveer 1 denarii, of 1 denarius, eintlik denarius meervoud, 1 denarius was gemiddeld 1 dagloon. Partykeer het so 'n bietjie meer betaal, so 1.25 denarii partykeer vir 'n dag, 'n dagloon. Maar onthou, daai mense het van hand tot mond geleef. So hulle het elke dag hulle kosties gaan koop en hulle goedertjies gedoen. En so hulle het elke dag hulle bietjie dag nodig gehad. Dis waarom Jesus ook in Matteus 6 sê, so met julle bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. Want daai mense het nie geld vir môre gehad nie. As jy gewerk het, vandag het jy vandag jou dagloontjie gekry en het môre daarmee jou kos vir môre aangekoop en vir die volgende dag en môre se dagloon gebruik het om die volgende dag se te koop. So jy het letterlik van hand tot mond geleef. So as die een werker, ons dink nou, ag shame, wat is dit? So erg as die een ou se dagloon terughou. Maar in Jakobus hulle se tyd was dit letterlik asof jy die kos uit jou werkers se mond uitgehaal het vir die volgende dag. Dit beteken dat die volgende dag hy en sy gesin het nie iets gehad om te eet nie. So hy sê vir hulle, julle kan nie dit doen nie. En dan sê hy, dit skreeu teen hemel die geroep van die wat geoes het het tot by die Here die Almagtige gekom. So beteken hierdie mense smeek die Here om genade. En die Here hoor hulle, die Here luister na hulle saak, die Here is aan die arme se kant. As hulle dagloon gemis het, dan back die Here hulle. En hy is aan hulle kant. Dan sien ons in vers 5, hier op die aarde lewe julle in weelde en oordaad, smul julle na hartelus en dit terwyl die slagdag reeds daar is. Julle veroordeel en vermoor die onskuldige. En hy bied geen teenstand. Hoekom bied hy geen teenstand? Want hy nie mag nie. Jy die ekonomiese mag. Of die persoon wat die betaalwerk doet. Jy die ekonomiese mag. En dis waarom die onskuldige kan geen weerstand bied nie. So hy praat weer eens oor die misbruik van mag. Ons moet ook baie mooi dink hoe ons ekonomiese mag gebruik.
ek het al baie keer in die gemeente die voorbeeld genoem van waiters, jy weet, as jy ooit weer in een restaurant kom na die lockdown, en ons kom by waiters, ek sien baie keer, baie kliënte is sommer net onbeskof met die waiter, net omdat hy kan, net omdat hy mag het. En Jakobus sê nie, man, wyse mense, tree nie so op, jy gebruik nie jou mag net omdat jy kan. Jy hanteer altyd mense met genoegsame respect. En hy net die voorheen in vers 5, want hy gesê, jylle lewe hier in weelde en oordaad, en dan word hy sê, jylle lewe in weelde, terwyl die mense, wat saam met jylle is, wat in armoede is, terwyl hulle langs jylle lewe, hulle lewe in totale armoede. Ek het, nou die dag het ek jylle vertel, van al die werk wat oosterlig op die oomblik doen, ons welsinsorganisaties, en ons saam met Anton hulle, en Ursula, en ek vertel hier, waar ek in Marie bly, het ons baie vriende, wat rechtig in armoede leef, en jy weet, ons, ek het laatst keer ook vir julle gesê, jy weet, die grapjes wat die mense maak, oor hoe dik geëet hulle nou gaan wees, na die corona, ach, dit is ok, jy weet, mens weet, jy maak die grapjes, dit is nou maar ook hoe ons, op die humoristische manier, ons eie goed verwerk, maar wat mense in acht neem nie is, een mens wat betekent rijk is, besef nie waar die arme mense gaan. Hulle plaas hulle self nie altijd in die mense se skoene nie. En dis wat Jakobus sê, hy sê, dink aan waar hulle gaan, dink aan hoe hulle leef, jy is rijk, jy leef nie van hand tot mond elke dag nie, maar die mense wat vir jou werk, hulle leef van hand tot mond, en hy sê, wees goed vir hulle, en dink aan hulle, en wees lief vir hulle, en kyk mooi na hulle. In vers 7, dan sê hy, wacht dan geduldig broers, totdat die Here kom. Let op, hoe die boer wacht, vir die kostbare oes, wat die land oplever. So hier praat hy nou, hy sê hier so, wat nie dat die wederkomst verwachting gaat in die tyd, vooral nog in 62 na Christus, excuse toch, as die Paulus sy latere briewe lees, 1 en 2 Timotheus en Titus, en selfs sy latere goed soos 2 Tessalonisense en soan, dan kan jy al sien, Paulus self, sy kop het al een bykie geskuif, hy het al vir homself wys gemaak, oor wat gewaar die minne, die Here gaan al nie so gauw terugkom, as wat ons dink nie, waarom hulle steeds allemaal een dringende wederkomstverwachting gehad het, as jylle onthou in openbaring, het ons gesê die laaste dag was vir die tydperk is in die eerste komst en die tweede komst van Jesus. So, dit is ook een refleksie, die taal in Jakobus, is ook een refleksie daarvan, dat die tyd van die Ou Testament voorbij is, dat die laaste dag aangebreek het, en daarom weet ons nie wanneer die Here kom nie. Hy kan enige tyd kom, jy weet, en daarom moet ons reg wees en gereed wees. En as Jesus sê, wacht dan geduldig, dan bedoel hy nie, wacht passief nie. Hy bedoel, fokus daarop dat die Here kom, dat hy die koning is, en hy sinspeel, hy praat eintlik hier van volharding, hy sê, ons moet geduldig wacht tot die Here kom, en as ons in armoede leef, of hoe ook al, dan moet ons volharding tentoonstel. Hy sê, hy noem die boer, hier is een voorbeeld, weer eens, hy praat van die ritmes van die natuur, en hy sinspeel hier so'n bykie teen die ryk mense, want wat doen ryk mense? Ryk mense en mense moet mag, koop vir hulle gemak, dat hulle nie altyd die ritme van die natuur hoef te volg nie. Ek bevat ons. Ons is nou een baie goeie voorbeeld daarvan. Want ons het economische mag. Wat doen ons met ons economische mag? Ons het elektronika, ons het belichting, ons het rekenaars, en hier sit ons. En ons kan een Zoom gesprek hou, wat maak het ons op die oomblik die natuurse ritmes ignoreer. Hoe ignoreer ons tans die natuurse ritmes? Dit is nacht. Ons is veronderstel om nou te slaap. Ek weet nie hoe jy dit weet nie. In die oude dag, 150 jaar gelede, tot dan, het mense hierdie tyd van aand al geslaap. Hulle het lang geslaap met die tussenpoose in die middel. Meeste slaapsessies het die ouders geslaap vir so 5-6 ure, dan word hulle wakker hierby 12-14 uur se kant, dan druk hulle gauw een bykie water, gaan toilet toe, en selfs betek hier een bykie seks gehad, en dan klim hulle terug in die bed en hulle slaap verder, tot hierby 5 uur of 6 uur die ochend se kant. So mense het lang geslaap, maar nou, hier sit ek en jy, ons gebruik ons economische mag, ons kan die ritmes van die natuur, kan ons ignoreer. En Jakobus sê, eintlik is die regte manier van leef, al het jy mag om dinge te verander, dis ok, is jy altyd sleg nie, maar hou by die ritmes van die natuur, en die natuur, sê hy, is geduldig. Dink aan die boer, sê hy. Die boer kan nie sommer net, jy weet, nou, jy weet besluit, maar ek wil pomeloes nou hee, en hy plant sommer nou, en hy spuit nat en morgen wacht hy pomelo nie. Nee, jy kan nie dit in die natuur doen nie. Die natuur vat sy eie tempo. En Jakobus sê, een wijse mens leef in die ritmes van die natuur. En terloops, een van die grootste oorsake vandag van depressie, is die feit dat mense te min slaap kry.
ek kan nie vir jy sê hoeveel kliënte of liever, ja, het my vrou in haar praktijk, wat aan depressie lei, en sy help hulle net om hierdie nacht geslaap te kry. En wie wat in baie van die gevalle, natuurlijk nie aan die gevalle nie, want die oorsake van depressie is baie kompleks, maar in baie van die gevalle verdwyn die mense se depressie, want hulle kan geslaap kry, hulle kom weer in die ritme van die natuur. En so dit is waarna Jakobus die verwys in die groot mate. En hy sê vers 8, dis nou 5 vers 8, ne? Julle moet ook geduldig wag en moet hou, want is nie meer lang nie, dan kom in die Here. Moenie oor mekaar kla nie. So jy hoor hierdie verhouding, waaroor hy die hele tyd praat. Hy sê terwyl julle wag, moenie geïrriteerd raak op mekaar nie. En ons kan dit gebruik baie goed vir die lockdown. Terwyl ons wag vir die lockdown om verby te gaan. Moenie, jy weet, wees geduldig. Moenie nou oor mekaar kla en mou en kerm en tekeer gaan nie. Moenie oor mekaar kla nie, broers, sodat jy nie veroordeel word nie. Daar kom hy weer. Hy sê as jy kla oor iemand, wat doen jy eintlik? Eintlik veroordeel jy daai persoon. As jy weer die kant van die ou wet. Nee, hy sê wees liewer in ooreenstemming met die nuwe wet. Wees getrou in die Here. En dan sê hy weer eens, die regter staan al voor die deur. In ander woorde, die Here is aan die kom of die Here gaan opdaag in terme van ons eie dood, of in terme van die einde van die geskiedenis. Hy sê dit maak nie saak nie. Jy weet, ons lewens is tydelik. Ons is maar dampies en soan en daarom moet ons liewer wag vir die regter om oor mense te kom oordeel. Ons moet dit nie self doen. Vers 10. En sê, broers, neem die profete wat in die naam van die Here gepraat het, as voorbeelde van leiding en geduld. En ja, as jy natuurlijk kyk, van die groot profete wat baie geduld moes gehad, was natuurlijk iemand soos Jeremia. En een groot deel van Nieuwe Testament theologie is gebouw op die profeet Jeremia, bijvoorbeeld, of die ander profete ook, die hele profetiese traditie, nee. Maar Jeremia is iemand wat geweldig opgehou word, hooggehou word, as een persoon met geweldige geduld. Want wat hy moes doen is, die Here roep hom in Jeremia 1, want sê die Here vir hom, ek roep jou, maar jy gaan nie suksesvol wees nie, Jeremia. Jy moet vir my praat nie, jy moet vir my preek en vir my werk. Jy moet werk vir my doen, jou hele lewe lang. Maar jy moet een ding net weet, die mense gaan nie vir jou luister. Hoe sê dit like om so'n job te hê? Met andere woorde, ja, daar is geen gevoel by jou van een suksesvolle afhandeling van een werksproject of enige dinge, jy werk elke dag, daar is geen vrug nie, daar is geen results nie, jy gaan net aan, en dis hoe die Here Jeremia roep, Jeremia, en dan werk Jeremia vir 40 jaar lang, werk Jeremia elke dag vir die Here, hy staat elke dag op, en elke dag vandag weet hy elke keer twee goed, een, ek gaan nie suksesvol wees nie. Twee, die Here is met my. Dis al wat hy weet. En so werk hy. En daarom word Jeremia baie keer opgehou as die profeet wat geduld beoefen het. En wie dit moeilik was. En jongen, die Here het hom ook al harde tyd gegee. Na in Jeremia 12 begin, of net voor Jeremia 12, dan begin Jeremia klaar. En sê, Here, hier is nie lekker meer nie, ek wil dit nie meer doen nie, dit is nie vir my nie. En dan sê die Here vir hom, hey, as jy nie saam met die voedsoldate kan hardklop nie, hoe gaan jy enig saam met die perde kan hardklop? En hy sê vir my, hey Jeremia, ek geloof in jou man, jy kan enig saam met die perde hardklop, so fiks as jy, soveel potentiaal het jy. Maar as jy nou al mou, as jy nog net saam met die voedsoldate hardklop, dan gaan jy nooit saam met die perde kan hardklop. Hy sê, wees geduldig, oefen jouself. En so het Jeremia geoefen. Soveel so, dat uiteindelik is hy saam met die volk weggevoer, of liever, hy die ballingskap na Babylonie toe sien plaasvind in sy tyd, hy is waarschijnlijk nie saam weggevoer nie, want hy het briewe geskryf aan die ballinge in Babylonie, maar hy is die profeet wat die hele tyd vir hulle sê, wees geduldig en volhard in die Here. Volharding, weer eens, soos in Openbaring, is een baie, baie ernstige thema, baie, baie sterk thema. En dan gaan hy vers 11, dan gebruik hy vir Job as voorbeeld, dan sê hy, ons noem hulle geseend, omdat hulle volhard het. Julle het gehoor van die volharding van Job, en julle het gesien waarom die Here dit laat uitloop het. Die Here is immers ryk aan barmhartigheid, in ons verme. En hy sê volhard, byt vast, moet mekaar mou nie, moet nie lang wag, of moet nie ongeduldig raak, omdat jylle verhoudinge nie uitgesorteer word, en ons sal self probeer beheer neem, dier mekaar te beswadder nie. Wees geduldig, wag op die Here. Vers 12, dan sê hy, my broers, dit is baie belangrik, dat jylle nie een eed moet aflee, nie by die hemel nie, nie by die aarde nie, en ook geen ander eed nie. As jylle ja sê, moet dit ja wees, en as jylle
nee sê, moet het nee wees, dan sal julle nie veroordeel word. En ek wil vir julle weer eens terugvat na Matteus toe. Ek gaan net vinnig vir julle lees wat staan hier in Matteus. Luister net gou, maar dis Matteus 5. Daar is gesê elkeen wat van sy verder het julle gehoor af in die oudheid af aan mense gesê as jy mag nie jou eet verbreek nie en 'n eet in die naam van die Here moet jy nakom, maar ek sê vir julle, moet glad nie jou eet aflê nie by die hemel nie, want dit is die troon van God, nie by die aarde nie, want dit is die rusplek van sy voete, nie by Jerusalem nie, want dit is die stad van die groot koning. Jy moet ook nie jou kop op die spel plaas as jy eet aflê nie, want jy kan nie een haar wit of swart maak nie. Laat julle ja eenvoudig ja wees en julle nee nee, wat meer gesê word as dit kom van die bose. Nou, so Jesus en Jakobus gebruik hier amper dieselfde taal, ne? En jy kan verwag, want onthou nou, ons gesê, Jakobus is die broer van Jesus, ne? Is feit. Jesus baie goed geken in sy eie Joodse agtergrond. En so, hoekom is hierdie ding vir die ede so geweldig belangrik? Nou, ek weet wat mense het al vir gevra, maar beteken dit nou, as ek in hof moet gaan getuig, jy weet, dat ek, jy weet, en nou moet ek my hand op die Bybel sit, en ek moet die eet aflee, mag dit nie eet aflee? Dit is nie heeltemal wat dit beteken nie. Want in die Ou Testament is het God wat die eet ingestel het. Hy is die een wat gesê het, hierdie klomp liegbekke in die Ou Testament, hierdie ou is liegen met liegen mekaar, left, right, and sideways, jy weet, en toe sê vir hy, wow, die minute, jylle kan nie sommer net so maak. Van nou af, as jylle met mekaar praat, dan leie jy eet af. En jy leie eet in my naam af, en dit moet aan jou gewichtigheid gee, aan die woorde wat jy sê, en dit beteken dat jy moet jouself ag, dat jy nie dan jok, terwyl jy in my naam goeie sê nie. Maar toe die klomp boggers aan die Ou Testament, het weer slim geraak. Toe sê hulle, ok, nie goed, ons sal eet af, maar as verskillende soorte ede, het hulle gesê, as hy eet by die hemel, hoe, dis ernstig, dan mag jy nie, dan moet jy dit ernstig vat, maar as ook hy eet, dat jy by die aarde kan aflee, wat nie heeltemal so belangrik is, en so behoudend is, of so, so houdend is liever, soos die wet by die hemel nie, weet of hy wet by iemand sy voete, of by sy sandale, of by sy skoene, of wat ook al, daar is verskeie soorte ede. So toe het weer eens die mense die verskillende soorte ede gebruik as 'n manier om te begin lieg. So hulle het begin loopholes kry in die eed wat die Here ingestel het. En toe kom Jesus in die Nuwe Testament, net soos Jakobus hier, so hy sê, ok, kom ons gooi dit vir alles om. Het gaan nie oor die eed aflê, oor nie eed aflê. Vergeet die eed. Moet nie met eed aflê. Die punt is net, as jy sê ja, moet het ja wees. As jy sê nee, moet het nee wees. Jy moet 'n betroubare mens wees. Wees betroubaar. En moenie ander in 'n loopholes soek om te lieg of om die waarheid te verduister of te verbloem nie, maar staan eenvoudig net op dit wat jy weet waar en reg en goed en mooi is. En dan sê hy in vers 13 begin hy half afsluit, so hy wissel ook weer hier weer 'n hele paar temas wat tipies gebeur met 'n afsluiting van 'n brief. Hy sê, as daar iemand onder julle is wat swaar kry, moet hy bid. As daar iemand onder julle is wat opgeruimd is, moet hy lofliedere sing. As daar iemand van julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom, en hulle moet vir hom bid, en hy moet olie salf onder die aanroep van die naam van die Here. Nou, onthou julle, nou is Jakobus eintlik weer terug by die tong, né? Want hy het gepraat oor die tong, en Jesus sê, ek in hierdie gedeelte sê, ek, waarvoor die tong is. Want die ouens het hulle lyding, of hulle emosionele toestand het hulle gebruik as 'n rede of 'n verskoning om mense te begin swadder of hoe ook al. En nou sê Jakobus vir hulle, weet jy waarvoor is die tong eintlik? Is om te bid. Is om God te connect. Dis waarvoor jou tong is. Dis om hom te verheerlik. En hy gryp ook hier terug na die tradisie van die psalms. Ons moet onthou dat die psalms was die gebedsskool gewees van die Israeliete, en ook van die vroeë kerk. In die Nuwe Testament is die Psalmboek die mees aangehaalde boek in die Ou Testament. Die Psalms is die mees aangehaalde boek van die Ou Testament in die Nuwe Testament. En dan is dit Jesaja, en dan is dit Deuteronomium, en dan is dit Genesis. So, dit is die mees aangehaalde boek, en die Ou Testament het die Here gebruik om vir die mense taal te gee vir enige soort lewenssituasie, geloofstaal, vir hulle geloofstaal te gee, vir enige situasie. En daarom byvoorbeeld, omdat die lewe my hart was, is die grootste persentasie psalms, is klaagpsalms. Die ouens moun verskriklik in die psalms.
Jy kry dit die heel tyd. Jy kry dit Psalm 15, Psalm 27, Psalm 13, Psalm 3, Psalm 22. Daar sien David vreeslik dramaties en my God, waarom het jy my verlaat? Sê, ek my helemaal verlaat. Psalm 13 sê, Here, hoe lang nog moet ek my dame kommer deurbring? Weet, hy bid so, hy praat so met die Here. En dan is al lofpsalms natuurlik. Die grootste groep lofpsalms is hier van Psalm 145 tot 150. Dit is die een lofpsalm na die ander. Daar is natuurlik ander lofpsalms ook. Daar is psalms oor onreg. As mense voel hulle is onregverdigbaar. Psalm 72 en 73. Dan skryf Asaf, dan sê Here, die lewe is onregverdig man. Nee, hier is nie meer lekker nie. Kyk na die ongelowige ouens. Hulle is ryk en dit gaan goed met hulle. Kyk ek is u kind, maar ek suffer en ek kry swaar en ek word onregverdig behandel. En as wraakpsalms Psalm 137, Psalm 58, waar die ou bid, Here, sort hierdie mense uit, asseblief, haal hulle asseblief van my rug af. So die psalms gee vir ons geloofstaal, deur middel waarvan ons met die Here kan connect in enige moontlike situasie. Want wat ek en jy vandag doen, ek kom baie keer agter by gelowiges. As hulle baie, baie swaar kry, dan begin hulle wonder, het die Here my nou verlaat, of het hy my nie vergewe nie, of het hy nie lief in my nie, en dan vat het vrymoedigheid by hulle weg om reg te bid. Of ander mense gaan het baie goed mee, dan vergeet hulle die Here, dan bid hulle ook nie. Maar die psalms is vir ons gegee om te sê, maak jy saak in wat sy lewensomstandighede jy is nie, of jy swaar kry, of jy onreg beleef, of jy wraakgierige hart het vir daai oomblik, as jy veronreg voel, as jy vrolik is, die daar is geloofstaal, gebedstaal, vir enige lewensomstandigheid. En dit is wat Jakobus hierna verwys. Gebruik jou tong vir dit sê. Gebruik jou tong om met die Here te connect. Gebruik jou tong om met hom te praat. Of jy nou opgewonde of vrolik is, of afgemat of neutraal, of die mekaar confused, maak nie saak waar jy is nie. Praat met die Here, bid teenoor hom. En nou in die laaste gedeelte het gesê, en as jy siek is, laat die ouderlinge kom, en laat hulle vir jou 'n bietjie olie gee. Laat hulle jou salf, en laat hulle vir jou, vir jou hande opneem, vir jou bid. Nou, salf het 'n tweeledige betekenis in hierdie tekst. Heel eerste het hulle mense gesalf as 'n symbool van seën. Daar is niks inherent in die salf, in die salving self nie, behalwe as 'n symbool van die Here se seën. Dit kom uit die Ou Testament uit. Maar olie, net soos wyn, het ook gedien as medisyne. Met ander woorde, wyn is geneem as interne medisyne, wat jy intern ingeneem het, en olie is baie keer gesmeer op wonde, op eksterne wonde. As jy siek het, siek geword het of infeksie gekry van weer eksterne wond, dan is jy gesalf, dat jy jou wond gesalf. So wat Jakobus hier so sê is, jy weet, laat die ouderlinge kom, laat die community kom, laat jou familie kom, jou geestelike familie, laat hulle vir jou bid, laat hulle vir jou intree, en laat hulle jou salf. En terloops, ons mag mekaar salf. Ek praat nie van wonde, nie, ek praat van soos die voorkop salf. Ons mag het doen, die Bybel sê ons kan het doen. Daar is echter geen, van die oud tot die Nuwe Testament, geen voorbeeld van 'n dooie ding wat gesalf is. Die salf het dooie goed. Ek noem het maar net, want as van al baie jare gelede af is daar een movement van mense wat hulle huise salf, en wat hulle goed salf, van die een vrou, weet ek, as haar naam noem, sy weet wie sy is, het gesê as jou man wel lustig is, en hy sikkel met pornografie, die onderbroeke salf, jy weet, letterlik, het is 'n groot publieke debakel gewees, 'n hele ruk terug. Nou vriende, dis nonsens, die Bybel ken nie so iets nie. Bid vir jou man, ja, ek bedoel, flip, as hy wel lustige gees het, of hy is nie lekker nie, of jou vrou is, of jy mense, maar bid vir haar, fine. Maar jy salf nie, jy salf nie dooie goed nie. Jy bid vir mense, en jy bid vir omstandighede. En dan sê Johannes, Jakobus, hy sê, en as jy die gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring, en die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Nou is baie, baie duidelik in die hele res van die Nuwe Testament, dat die Here nie altyd alle gebede verhoor op die manier wat ons het graag wil hê nie. Maar hierdie is 'n oproep om te sê, wie wat, die Here is goedgunstig teenoor ons. En omdat die Here se koninkryk gekom het, en reeds by ons teenwoordig is, kan ons weet, ons kan gelowig vir mekaar bid. Ons kan bid met die verwagting dat die Here miskien hierdie persoon kan gesond maak. En dit sal fantasties wees, as dit so is. Maar onthou soos wat ons gepraat het oor Openbaring ook, die regering van die Here is hier, maar die regering is nog nie voltooi nie. So dit beteken in hierdie tyd waar ons leef, tussen die eerste koms en die tweede koms van Jesus, sal die Here baie keer mense genees, en baie keer sal hy nie mense genees.
hoekom sal hy mense genees? Want sy koninkryk, sy koningskap, sy regering is reeds hier. Hoekom sal hy nie almal genees nie? Want sy koninkryk is nog nie voltooi nie. So, en hier sê Jakobus, vooral as gevolg van siekte wat oor jou gekom het, as gevolg van sonde, dat die Bybel is weer eens baie, baie duidelijk, dat jy word nie siek noodwendig van sonde nie, maar sondes kan een van die redes wees, waarop jy kan siek wees. Dit kan verseker wees. Ek wil, selfs die moderne wetenskap, leer het vandag volgens, as jy nie vergewe nie, dan sak jy immuunstelsel, jy raak baie makkeliker siek, daarom kan het so wees, dat die sondige lewenstyl kan leid tot sonde, en het kan ook een directe ingryper van die Here wees. Maar moet nie dink dat Jakobus hier sê, dat as jy siek is, het om die sonde gedoen het, nie noodwendig, het is wel omdat jy hier allemaal in een gebroken en sondige wereld saamleef, maar dit is nie noodwendig hier so in die geval nie. So hy sê in vers 16 sê hy, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Ja, hierdie is een powerful geneesmiddel. So Jakobus sê vir die ouwens hoe jy kan gesond word. En weer eens, omdat die context van julle ding is, die ouwens het mekaar beswadder, hulle het mekaar een bietjie sleg gesê en so, en Jakobus sê, bely liever julle sondes teenoor mekaar, want julle mekaar sleg gesê het, gaan mekaar te bely teenoor mekaar, en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word, sodat julle genees kan word. En hy sê, bely julle sondes is eerlik teenoor mekaar, Manie, ek sien jy dan nou een vraag gevra daar, so ek gaan nou dat die vraag bekom, hoor. Net gewoon hierdie gedeeltekie klaar maak. So, belijde sonde is eerlik in mekaar en bid vir mekaar so dat jy gesond kan word. So, om eerlijke belijdenisse voor mekaar te doen in die community, soms in die kerk, in die klein groep waarin jy is, dis in jou gelovige vriende, dis een uiterst belangrike ding, om kwetsbaar te wees, en te sê, ek het droog gemaakt, ek het sonde gedoen, ek was verkeerd, vergewe my asseblief. Dit is een baie, baie belangrike deel van ons christelike geloof. En dan sê die volgende gedeelte, die gebed van die gelovige het een krachtige uitwerking. So, dit is die theologische stelling wat hy maak. Hoekom het een krachtige uitwerking? Want het gebed is een relationele ding. Het is een verhoudingsding. Gebed is by definitie een verhoudingsding wat gebeur. Lys van een shopping list waar jy vir Here klomp goed vra nie, dit kan deel daarvan raak of wees, maar gebed is iets wat jy die koneet. En as Jakobus sê, die gebed van die gelovige het een krachtige uitwerking, dan weer sê, wie wat, jy staan in verhouding met die Here, die God van hemel en aarde, en die Here luister graag na sy mense. En daarom het gebed een krachtige uitwerking, en dan gebruik hy een voorbeeld. Hy sê vers 17, Elia wat een mens, was een mens net soos ons, hy het ernstig gebid, dat het nie moet reën nie, en in die land het het 3 jaar en 6 maanden lang nie gereën. Hy sê, Elia was nie special nie, hy was net soos ek en jy gewees, en toch het die Here na hom gehoor, het die Here na hom geluister. Toe het hy weer gebid, en die hemel het reën gegee, en die aarde het sy oes gelewer. Ok, en so hier sê Jakobus net, die tong is vir gebed, bid met die Here, gebruik het om die Here te connect, praat met die Here, en wat is omstandig ook al is, as jy ongelukkig is, moet nie op ander mense uithaal nie, haal het op die Here uit, hy kan het handle, sê dit vir hom, loof hom as jy vrolijk voel, as jy down voel, jy weet, dan kan jy klaar teenoor die Here. Ek wil net hier na die vraag kyk, want Manie het hier een baie, baie belangrike vraag vir ons gevraagd, gesê, Rudolf, jou opinie oor kerkelijke tug, oordeel en veroordeel, dankie Manie, ja, dit is baie goed, en Manie, baie dankie dat jy my daar herinner, want hierdie goed moet in balans gestel word. Ek hoor het ook gereeld, wanneer ek baie keer, dit al met my gebeur verskeie keer, wanneer ek iemand aanspreek in sonde, dat hulle van sê, maar wees jy met my te sê, jy kan nie oor my oordeel. So onthou net wat hier gebeur. Oordeel, om mense te oordeel, is een negatieve ding. Opinies oor my, ons kan nie help om opinies oor mekaar te hê. Dit kan ons nie help nie, want ons is denkende mens, ons dink iets van mekaar. Het sy positief of negatief of goed of sleg. So, oordeel het een negatieve konnotatie, dit is een verneinige konnotatie. So, ek oordeel, dat beteken het, ek sê goed ten koste van jou tot jou nadeel. Maar, as ek binnen in die genade van die Here onderscheiding ontwikkel het, en ek leer jou ken as my vriend, en ek sien jy doen dinge wat jou skade doen, en ek praat met jou daaroor, is dit nie oordeel nie. Dis tug. Want in die woorde, as ek jou probeer reg help,
dan is het niet oordeel nie. Dit is tig. Oordeel is gewoonlik iets wat jy doen, wat jy verneinig doen teenoor iemand anders, of meestal in Jakobus' context, waar jy achter iemands rug met hom begin praat oor ander mense, dit begin oordeel raak. Nee. Maar ek wil, die Bybel is baie, baie duidelik daaroor, dat om mekaar te tig uiters belangrik is, dat ons mekaar moet kan aanspreek. Trouwens, is een ding wat ek baie, baie sterk in glo, ons is een leraarspark, vir Oosterlig, lewe ons collegiale verhoudinge so, ons vertrou mekaar, ons is reg lief vir mekaar, ons gee om vir mekaar, ons is baie reguit met mekaar, en baie eerlik met mekaar, en as ons ding in mekaar sy leven sien, wat ons dink is nie goed, dan sê ons vir mekaar, en allemaal om die tafel weet, hier is nie oordeel, ons gee om vir mekaar. Trouwens, die selfde Matteus, sê daar goed, as hy gebruik Matteus 7, dan sê hy, moet nie oordeel nie, so dat jy nie geoordeel word, en dan net later in hoofdstuk 18, dan sê hy, die selfde Matteus, sê as jy iemand in sonde sien val, gaan praat met die persoon, as hy nie luister nie, vat die getuie saam, en as hy dan nog nie luister nie, sny hom van die gemeente af, met andere, hanteer hom dan as die heiden, soos wat hy optree, om hom wakker te maak van sy sonde, so dat hy kan terugkom in die gemeente toe. So die selfde Matteus sê al twee, moet nie oordeel nie, en tig mekaar. So dit is so oordeel gaan uiteraard oor, dit gaan oor verneinigheid, ek het nie iemand sy welwillendheid in gedachte nie, sy welwee in gedachte nie, ek het eindelijk, wil ek ons bykie uithaal, of vir haar so bykie recht sien, op een subtiele manier, het sy op een directe, of op baie subtiele manier, maar tig is absoluut noodzakelijk. Tig is natuurlijk nie, tig is ook een verhoudingsding, ne? Tig is nie die formele ding, ek wil nou jaren terug, jy weet, as ek het nou so ou in die kerk drooggemaak, en dan stuur hulle vir hom so'n stinkbrief van die kerkraad af, en dan sê hulle, okay, jy weet, nou is jy onder tig. Maar dis nie wat tig is nie. Tig is 'n verhoudingsding. Tig is, jy gaan sien die persoon. Jy pleit by hom of haar. Jy, om tot inkeer te kom, jy praat mooi, jy gebruik jou familie invloed in die mense se lewe. Dis 'n vriendskap. Dit is, my vriend, ek gee om, vind ek, het lief jou, en ek sien, jy is bezig om jouself te vernietig, jy is bezig om jou vrou te vernietig, om jou man te vernietig, om jou kinders te vernietig. En het hoort nie so. Paulus stel het vreselijk mooi in Galasiërs 6, dan sê hy, ons moet maar te gretig wees, om mekaar op die rechte pad te help. Dit is een baie, baie mooie manier. Trouwens, ek dink, Mani, om jou vraag te antwoord, om redig recht te laat geskiet, aan jou vraag, ons het gelukkige bietjie tyd, dink ek is die beste hier so, om Galasiërs 6 gee baie mooi antwoord. Hy sê hier so in vers 1, as iemand in een of ander sonde val, moet jylle wat jylle dier die geest laat lei, so iemand in een geest van sagmoedigheid reg help. Jo, hoe die mooi is dit? Jy sê, dit is beautiful. In een geest van sagmoedigheid reg help. Dit is tig. 6 vers 1 sê, van dis Galasiërs 6 vers 1. En hoor, wat sê die laaste gedeelte van vers 1? En pas op, jy kan self ook in die versoeking kom. Jesus Paulus sê dit so mooi in perspektief. Hy sê, as jy tig, jy kan dit nie doen uit die hoogte uit nie, jy kan dit nie doen met arrogantie nie, jy kan dit nie doen op enige ander manier, as dier net iemand wil help nie, as jy dit arrogantie doen, sal jy self net uit dieselfde gat trap. En dan sê in vers 2, dra mekaar se laste, en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. As iemand om verbeel, hy is iets en hy is niks, dan bedrieg hy homself. Laat elkeen sy doen en late onderzoek, en as het goed is, moet hy nou trots wees, sonder om dit met die van ander te vergelyk. Elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy doen. So daar is een baie mooi geheel beeld oor waar te gaan. So Mani, ek hoop ek het jou vraag beantwoord. Kom ons maak vir die laaste twee versies klaar. Vers 19, dan sluit Jakobus juist daarby aan. Hy sê, my broers, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sal hom terugbring, weet dan, dat hy wat 'n sondaar van sy dwaal weg af terugbring, om uit die dood red, en maak dat menigte sondes bedek word. Excuse, vergewe word. Dit is Petrus wat sê, die sondes word bedek, sorry. So hier sluit Johannes, Jakobus, sorry man, Jakobus sluit ook af, jy moet een stukkie oortuig, en hy sê dit ook mooi, ne? Hy sê, as iemand van die waarheid afgedwaal het, dat iemand wat iemand van sy dwaal weg af terugbring, om letterlijk in die dood red. Nou, hy bedoel daar nie, net soos ons oor die dood gepraat in hoofdstuk 1, in Jakobus 1, ne? Dis nie noodwendig die dood van die hel nie, dit kan ook wees, want as jy onbekeerd voortgaan in een hele hengsel tot sondes, en die stuur jy sal glad in die Here nie, dan kan dit teken af en wees, dat jy eigenlijk nie redig die Here se kind is nie, dit moet net sy naam misbruik.
Maar Johannes, Jakobus praat waarschijnlijk niet daarvan. Hij sê, wie wat, jy kan ook die dood oor jou lewe bring, deur as 'n gelowige, as 'n gereede mens, net aanhou sonde doen. En hy sê so vir iemand, ons moet begretig wees om mekaar te help, en mekaar hier uit te lig, en om, en mekaar te help, en as jy dit doen, dan word klomp sondes gegewe, en jy bring lewe terug na so iemand se lewe toe. En dit is die doel van dit alles. Dit is baie interessant, as jy nou sal sien, dis waar Jakobus eindig, hy het nie een groet nie, hy sê nie vir die ouwens, kobaai, nie vir julle, pas mekaar mooi op, stuur groete vir die ouwens, soos wat Paulus kan jou sê nie. Nou daar kan een paar redes voor wees, die ene rede kan wees dat die heel einde die groet gedeelte wegraak, en ons kon dit terugkry. Maar, daar was ook een skryfstyl gewees by antieke skrywers, wat die briewe nie so stom geëindig het, as een retoriese, wat hulle genoem het, een retoriese stijl vergeet. Met andere woorde, dit is een manier wat by die stomp einde moet praat. Die handelinge boek eindig ook so. Ga lees een bykie handeling. Dan sal jy sien, Paulus is nog lekker hier so, jy weet, in Rome, en hy is bezig met die ouders te chat, en oor die koninkryk te praat, en dan boom, is het weg. Dan eindig die brief. Nou, Jakobus doen hier so dieselfde. En is amper asof hy die boodskap in so type einde, is baie keer, hy eindig die story net af en dan sê, dis asof hy sê, ek gaan nie my brief klaarmaak. Julle moet die brief klaarmaak. Dis asof hulle sê, ek het nou heeltyd met julle gepraat oor wysheid, ek het julle al die advies gegee, ek het met julle oor die Here se woord gepraat, oor die evangelie gepraat, maar hierdie story wat ek in hierdie brief skryf, is nog nie klaar nie. Jy moet hom klaarmaak. Jy moet hom klaar leef. Ek het nou my deel gedoen, sê Jakobus, ek het julle die woord van die Here gegee. Die vraag is nou, wat gaan jy nou doen met hierdie brief? Gaan jy hom klaar skryf, en jy skryf hom klaar met jou eie lewe. Jy skryf hom klaar met hoe jy optreed in oor mense, met hoe jy die Here se koninkryk laat kom, of die keuses wat jy maak. So hier is eintlik vir 'n wysheidsbrief, is dit ongelooflike oulike manier om te eindig. Ek gee vir al hierdie wysheid, gaan julle nou wysheid najaag in julle lewens? Gaan julle Jesus volg tot die einde toe, tot die uiterste toe? Julle leef nou hierdie brief klaar. En vriende, hier is so significant vir my in jou lewe vandag. Jakobus leef nie meer, hy leef nou saam met die Here, maar hy het sy shot gehad, sy tyd is verby, Paulus het tyd is verby, Petrus is nie meer hier nie, hulle is nou by die Here, dis nou my en jou tyd, en Jakobus gee vanavond vir ons die aflosstokkie, vir my en vir jou, dit wat hy begin het, en die eerste disciples, en die eerste apostels, dit het hulle oorgegee, en hulle het oorgegee vir die mense na hulle, waar het oorgegeet vir die mense na hulle, en na hulle, en na hulle, tot het by my en jou uitgekom het. So Jakobus' stomp einde, preek vir my en jou, sê vir ons, wat gaan jylle hiermee maak? Gaan jy die aflosstokkie vat, en gaan jy die reesies verder hardloop? Gaan jy hom voltooi, soos wat ek om begin het, sê Jakobus. So vriende, dis morele is dit, kom ek bid vir ons, en dan gee ek vir my collega terug. Ons lewende Here, weer eens, Here, ons eer u, ons sê vir jy dankie, dankie vir die boek vol wysheid, dankie vir die spesifieke skryfstyl van Jakobus, dankie dat ons op in sy hart kon inkom, as sy hart kon inkyk. Here, dankie vir die invloed, wat hy gehad op die vroeë kerk, vir die dramatiese wyse waarop hy die kerk in Jerusalem gelei het, en dankie vir die openbaring, wat hy die rol om ons te bring vanaand. Ons eer hy daarvoor, Here, help ons om die aflosstokkie te vat, Here, ons vat het vanaand, ons eer hy daarvoor, as die gewer van die aflosstokkie, namens sy Jakobus, of liever hy namens hy, en ons hartklop graag hierdie reisies verder. Baie dankie daarvoor. Help ons om getrou te wees en te volhard tot die einde. Ons bid hier Jesus in u naam en almal kan saam antwoord. Amen.